Shalom my maatjies, baie welkom by nog 'n storietyd saam met my Juffrou Jolly. Ek het verskriklik na julle verlang. Maar wag, wat moet ons eers doen? Julle is reg, vir Papa God sê welkom. Maak toe julle oogies. Papa God, baie welkom by nog 'n storietyd. Help asseblief dat elke maatjie sal verstaan wat ek vandag vir hulle wil sê in Jesus naam. Amen. Wel maatjies, vandag wil ek met julle praat oor iets wat nie so lekker is nie. As julle nou onthou wat ek laasweek vir julle gesê het van jy moet jou liggie laat skyn. So jy moet loop en jou lig uitdra na die wêreld toe. Jy moet vir die wêreld om jou wys dat jy 'n kind van Papa God is. Maar ongelukkig, in die stikkende wêreld waarin ons bly, is daar maatjies wat se hartjies nie Papa God se hartjie is nie. En dan is hulle lelik met ander maatjies. Dan praat hulle lelik met ander maatjies. Hulle beklei met hulle. Hulle sê hulle is sleg. So ek wil vir julle gou-gou vandag ietsie wys. Hierso het ek twee appels. Hulle kom uit dieselfde sak uit. Dis twee appeltjies wat omtrent dieselfde lyk. Maar as ek nou met die ene die hele tyd gaan lelik praat. Jy is 'n simpel appel. Jy's nie baie mooi nie. Ek is seker jy gaan nie baie lekker smaak nie. Nee, ek hou glad nie van jou nie. En met die ander appeltjie praat ek mooi. Ooh, appeltjie, jy lyk te lekker. Ek kan nie wag om jou te eet nie. Jy gaan heerlik wees. Jy's 'n mooi appel. Dis dieselfde met maatjies. As ons vir 'n maatjie vertel, hulle is lelik. O, jou hare lyk nie mooi nie. Of ons wil nie met hulle speel nie en hulle is alleen. Of ons knou hulle af. Almal ken dit as boelie. Dan word hulle binneste nie meer so lekker nie. Kom ek wys vir julle. En dan die enetjie wat mooi is. So as ek nou my twee appeltjies vat, die ene wat ek boelie en die ene wat nie geboelie word nie. Maatjies, sien julle 'n verskil? Die boelie appel se binneste is nie meer lekker nie. Maar die appel met wie ek mooi was, se binneste is nog lekker. Maatjies, kom ons wees nooit die rede dat 'n ander maatjie se binneste nie meer so lekker is nie. Dat hulle voel hulle lewe is niks meer werd nie. Maatjies, daai maatjie wat alleen sit, wat dalk nie iemand anders het om mee te gesels nie, of hulle het nie iemand wat vir hulle 'n ou broodjie gee nie, of net lekker saam met hulle speel nie. Maatjies, wees jy die verskil. Gaan maak daai maatjie se binneste lekker. Want ongelukkig, as maatjies se hartjies en binneste nie meer so lekker voel nie, dan besluit hulle soms dat hulle nie meer wil lewe nie. En dan maak hulle 'n einde aan dit. En maatjies, daar is iemand wat wil luister. Juffrou Jolly wil luister. So julle is baie welkom altyd om my te kontak as daar enigiets fout is. Julle kan vir my message op TikTok of selfs op YouTube. Kom ons wees die verskil as kinders van Papa God. Kom ons bid saam. Papa, help ons asseblief dat ons die verskil sal wees. Dat ons ander maatjies sal laat voel dat hulle spesiaal is. Dat hulle sal weet U is lief vir hulle deur dit wat ons vir hulle doen. Dankie Papa God in Jesus naam. Amen. Maatjies, as jy ooit van iemand weet wat dalk 'n einde aan hulle lewe wil maak, skakel hierdie nommer 0800 567 567. Juffrou Jolly sê dit weer. 0800 567 567. Dit is die selfmoordhulplyn. Hulle is 24 ure 'n dag beskikbaar, 365 dae 'n jaar. So as jy dalk daai maatjie is wat se binneste nie so lekker is nie, ons wil jou help. Baie Jesus liefde. Tot volgende week. Bye maatjies.